spesifiek die Senior Mind Moves program? Senior Mind Moves vorm deel van ons Seniors in Aksie program wat ons nou besig is om uit te rol in ons gemeenskappe en ons tehuise. Dit help ons seniors wat hetsy in die gemeenskap is of in die tehuis om so lank as moontlik onafhanklik te kan funksioneer sonder dat hulle voltydse versorging benodig. Dit bevorder ook hulle kwaliteit van lewe en help hulle met jeugdige veroudering. So JC en Elis Marie, vertel ons bietjie hoe dink julle gaan hierdie bewegings en hierdie toerusting wat julle vandag gekry het 'n verskil maak in die mense se lewe by Huis Janrie, die tehuis waar julle tans julle praktiese opleiding doen? Ons het gesien nou al in die 3 maande wat ons daar werk, hierdie oefeninge gaan baie vir die ouer mensies help, veral in rolstoele of wat so baie moeg raak en met looprame loop. So ons gaan dit net met hulle begin doen. En as ons dit vir hulle doen, ons speel musiek en ons doen die oefening saam met hulle om hulle bietjie meer te motiveer en dit help regtig baie as jy die oefening saam met hulle doen en dit vir hulle lekker maak, dan geniet hulle dit outomaties meer. Dan vergeet hulle dit was eintlik die oefening wat hulle gedoen het. Meer 'n speletjie. Ja.